Right, so plant jy koring hierdie jaar en jy is op soek na 'n stukkie pannar saad, maar jy weet nie waar om hulle in die hande te kry nie. Hulle is nou SA Seed. Ek praat met Alfons. Hy gaan my meer vertel net hoe werk hierdie hele besigheid. Soos julle kan sien, hulle is druk besig om die goed te verpak, seker te maak, kwaliteitsreg, al daai dinge, dat jy die beste kultivar op jou plaas kry. So kom ons luister. Alfons, hoe lyk dit? Wat hom met jou, Choopie? Nee, wat doodstil rustig. Right, vertel my gou vinnig, julle het die hele pannar program oorgevat. Dit is nou SA Seeds, ek reg? Ja, Choopie, dis 'n voorreg vir my om te sê ons het die voorreg gehad om Pannar se koringsaad afdeling oor te koop. En soos jy nou hier kan sien, hier is SA Seeds se koringsaad vir hierdie jaar, mooi verpak in sakke. Hier loop die fabriek. En goed, dis dieselfde fabriek wat ons by Pannar oorgekoop het. Hy is vol in produksie en dit gaan baie goed. Ons So, is ek reg as ek sê dat julle het letterlik hierdie hele fabriek net so gevat en hom kom staan maak hierso? Ons die fabriek, dit was in Kroonstad gewees, ons het hom afgebreek daar, ons het hom opgegradeer, 'n klomp nuwe toerusting ingesit. Die blender toerusting is nuwe toerusting. Die saadkwaliteit, wil ek nie sê is beter as Pannar nie, maar dit is glad nie swakker as Pannar nie. So ek wil nie nou sê ons is nou beter as hulle nie, maar die kwaliteit het verseker dieselfde of beter. Nou, want daar's baie ouens, nê, wat glo in hierdie pannar kultivar soos in hulle Bybel, nê. Hulle is soos, luister, ek wil niks anders op my plaas hê nie, bring vir my die ding. Maar hierdie jaar het hulle dalk nou hulle was nie seker waar om die saad te koop of hoe werk dit of wat nie. Ek het 'n sekere pannar kultivar wat by my werk. Waar kry ek hom in die hande? Hoe werk dit? Choopie, die Pannar agentskappe doen SA Seeds se verkope ook. Daar's nuwe agentskappe in. Hulle kan ons webwerf kyk, die Pannar verteenwoordigers. Ongelukkig mag nie SA Seeds se saad verkoop nie. So die agentskappe is daar, met die webwerf sal julle nou inslide waar die webwerf is, maar al die saad is beskikbaar, daar is voldoende saad beskikbaar. Ons het 'n klomp saad by Pannar oorgekoop wat bietjie oorloopsaad van hulle was, soos jy daar kan sien in die groen sakke, in die aanleg. Dit is nog Pannar saad wat ons oorgekoop het en die grootste hoeveelheid is nuwe saad. En goed, en ons doen saadproduksie ook vir die komende seisoen. Ons het beplanning gedoen om heel wat meer saad te verkoop te doen in 2026. Is 'n nuwe besigheid, maar dit gaan baie goed met die saadverkope. Net 'n vinnige vraag. Die kultivar teelprogramme, al daai tipe van goeders. Hou julle nou net by die ou kultivars of bly die teelprogram in plek dat daai nuwe kultivars kan uitkom in die toekoms? Choopie, Dokter Andre de Tooy, Bainsvlei Navorsingstasie het in volle oorgekoop met al die genoplasma, al die nuwe kultivars. Ons het hierdie jaar weer 3 nuwe kultivars vrygestel en daar gaan definitief volgende jaar weer nuwe kultivars kry. Die nuwe kultivars het definitief 'n hoër opbrengs. So die kultivars waaraan die ou gewoond is of die produsente gewoond is, daar is binne die volgende 2-3 jaar gaan dit vervang word met nuwe kultivars wat 'n hoër opbrengs het. So Andre is 'n baie suksesvolle teeler, hy is 'n baie gerespekteerde teeler in die koringsaadbedryf en hy is besig om nuwe kultivars in te bring met 'n groter siektevoordeel, weerstandbiedenheid en hoër opbrengs. En die kwaliteit van die koringsaad wat die meelenaars aanbetref, is ook beter wat dit was in die verlede. So ek is reg as ek sê julle bly herbelê in die bedryf. Definitief, Choopie, en dit is vir my baie lekker. Dit is my lekker om in die landboubesighede betrokke te wees en waar koringsaad bygekom het. En ek is baie bevoorreg om met kundiges soos Dokter Andre de Tooy geassosieer te word, wat help dat ons altyd nuwe saad en kwaliteit kry vir die mark. Right, so daai pannar wat daar by jou werk, jy kan hom nog steeds kry. Either by die ou by wie jy nog altyd jou saad gekoop het of saseed.co.za en dan kan jy sien daar wie is jou verteenwoordiger wat die naaste is aan jou en dan kan jy seker maak jy kry nog jou saad. Dis die van Farm Spice af, tot volgende keer. Groete.